Presies 1 jaar gelede het ons hierdie 1990 Volkswagen Kombi huis toe gebring. En ons het geen idee gehad hoe ons lewens sou verander nie. Hierdie is die storie van ons eerste jaar. Maar eintlik het die storie 4 maande vroeër begin. Bobby, sit. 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 Salty. Ja. Papa gaan ook lekker varkie in die bakkie gooi, ja. Papa gaan. Ons het vinnig besef sy hou daarvan om oral saam met ons te wees. En ons wou haar die wêreld wys. Teen daardie tyd het ons vanlife droom al hoe groter geword. Ons wou stadiger leef, meer van Suid-Afrika ontdek en herinneringe saam skep. En toe 4 maande later het ons ons kombi gekry. Ons het nie geweet waarheen die pad ons sou vat nie. Ons het net geweet ons wil dit saam aanpak. Die blou blik roes, ons drome is groot, maar die werk is 'n vrag en die engine hard. Blou blik, ons het jou gekoop met drome en baie hoop. Die werk is swaar en groot, deur moeilike tye sal ons stoot. Kom ons kyk hoeveel roes is daar. Dis actually nie te bad nie. Nee, dis nie te Daar's 'n bad. bietjie, maar dis Ja, nie. ja, daai is nie so erg nie. Gaan ons hierdie spons ook uitdruk? Ons kan vars spons insit. Ja, nee, ons kan alles, ons gaan dit heeltemal skoonmaak, vars insit en die vloer gelyk kry vir ons pragtige nuwe mat. En alles mooi ons oordoen, die nuwe energie. Vir die volgende 4 maande het ek feitelik elke vrye oomblik aan die kombi gewerk. Daar was altyd iets om reg te maak, te vervang, skoon te maak of te verbeter. Soos ons aangegaan het, het ons skilpad al hoe beter leer ken. Party dae het ons groot vordering gemaak en ander dae het dit gevoel asof ons net een probleem opgelos het om nog 2 te ontdek. Maar ons het aangehou want ons het geweet waarvoor ons werk. Teen Desember was skilpad uiteindelik gereed vir haar eerste uitstappies. Daar was nog baie werk wat voor lê, maar ons kon eenvoudig nie langer wag om die pad aan te pak nie. Ons eerste uitstappies was nie ver nie. Dagritte strand toe. Dit was die eerste keer dat ons regtig die vrugte van al die harde werk kon begin geniet. Dit was nie oor hoe ver ons gery het nie. Dit was oor die vryheid om net te kan ry en nuwe herinneringe te maak. Bietjie pad vat. Ons gaan ons eerste stealth camp doen die naweek. Dis aan, ja. Hou dop, kyk wat gebeur. Hou dop, hoop ons kry 'n veilige plek om weg te kruip in die nag. So ja, hierdie gaan interessant wees om te sien wat gebeur en Kyk hoe werk Changi nou. so ja, kom ons vat die pad om die kus. Lekker. Lekker. Okay julle, so die laaste keer toe die bus hierdie pad gery het, is die dag dat ons hom gaan koop het. Yes. So dis baie exciting. Dis 5 maande terug nou al, né? Amper. Ons kombi brul oor stof en sand. Villa se stert waai in die brand. Slegte koffie in 'n houten beker. Dis hoe ons rol, geen pad is seker. Ons kombi lewe, ons huis op wiele. Die see roep ons, ons hart se spieële. Van 'n lange baan tot Mosselbaai is somer, dis vry. Dis ons allebei. Boogieborde in die agterste sit. Skewe sonbrille, ons lyk legit. Die wind speel. Elke strand 'n droom, elke golf 'n hoop. Ons kombi lewe. Ons huis op wiele. Die see roep ons, ons hart se spele. Van Hermanus tot Blouberg se kant. Dis somer, dis vry, dis son op ons hand. Villa jaag meer, sy is baas van die sand. Ons lag so hard, dis 'n fees van die land. Die Parawaan, maar ons hou meer, somer in ons bloed. Avontuur keer keer. Okay, so ons is op pad terug huis toe soos per vorige video en ons engine het begin overheat, né? Nee? Ja, ons is daar, so ons het water bygegooi. Die thermostat gaan oop, maar ek dink ons het 'n leak iewers, maar ja, ons sal kyk. So check, hy klim die hele tyd. Daar is nog konstant. Daar is nog konstant. Ons het hom al amper op 100 en 15 gehad. 115 en ons moet hom, sy maksimum wat ons kan is 110, het Louis gesê, So nee. 105. Terug by die huis het ons weer gedoen wat ons die afgelope paar maande al gewoond geraak het aan. Ons moue opgerol en verder aan Skilpad gewerk. Daar was altyd iets om reg te maak, te verbeter of net 'n bietjie meer ons eie te maak. Ons wil egter seker maak dat die overheating behoorlik uitgesorteer word voordat ons weer verder op avontuur gaan. Daarom het ons vir Louis by Nisno Motors gevra om daarna te kyk. Hy het die probleem mooi opgespoor en reggemaak en vir ons was dit 'n groot verligting. Dit het gevoel asof Skilpad nou weer gereed was vir nog baie kilometers en nuwe avonture. Daglig op my dashboard, voete uit die venster, wind vat my haar. Somer op my skouers en ek zweer dat ding in my hart vandag. Oh ja. Lang pad, vetstrepe, sing saam met die speakers, skree uit die venster, jou hand op my knie. Ons lag so hard, vergeet om moeg te wees. Seesout in die lug, al ons volg net die borde, maar ons voel al klaar daar. Geen plan, net stories en krummels op die sitplek. Wow, koeldrank. Laat die wêreld maar hardloop verby. Ons trap lig, maar ons ry. Ons ry. Al wat saak maak sit nou hier langs my. Hou net aan, hou net aan. Ah, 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 ah. Geen horlosie, geen tyd, net ons tot waar die pad ons lei. Somer in my hart, jy langs my. En die see wat roep ons naam, bly roep my. Ons ry, ry, ry. Tot die son sak in die blou oor die horlosie, geen tyd, net ons tot waar die pad ons lei. Flipflops in die voetwel, roomys wat drup oor jou hand, jy lek dit af. Sand nog in die sitplek, ons dra die strand saam, als nog in die kar. Skouer bruin strepe sing vals oor die refrein, maar ek wil dit weer hoor, jou lag slaan my stel. Hoe meer ek kyk, hoe verder wil ek ry. Laat die wêreld maar hardloop verby. Ons trap lig, maar ons ry. Al wat saak maak sit nou hier langs my. Hou net aan, hou net aan, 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 aan. Geen horlosie, geen tyd, net ons tot waar die pad ons lei. Somer in my hart, jy langs my. En die see wat roep ons naam, lei, roep my. Ry, ry, tot die son sak in die blou oor die. Geen horlosie, geen tyd, net ons tot waar die pad ons lei. As die ligte agter ons verdwyn en dis net sterre oor die swart asfaltlyne, sal jy nog steeds my hand so styf vashou. Ek gee jou al my dae, al my somers, al my draaie. Geen horlosie, geen tyd, net ons tot waar die pad ons lei. Somer in my hart, jy langs my, en die see wat roep ons naam lui, roep my. Ons ry, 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 tot die son sak in die blou oor die hei. Geen horlosie, geen tyd, net ons tot waar die pad ons lei. Ons ry, Net ons tot waar die pad ons lei. Net ons tot waar die pad ons lei. Net ons tot waar die pad ons lei. Met winter op pad het die roes en skilpad my egter baie begin te bekommer met die reën en so aan, want ons het kritieke vensterroes gehad en daar was ook roes regs agterbo en regs agteronder wat die water laat inloop, en dan so roes die bus dan verder van binne af op plekke waar jy nie noodwendig kan uitkom nie. Min het ons geweet dat die eienaar van Tekton, Hubert Wesson, op die punt was om ons met iets ongeloofliks te seën. So julle, ons is hier so by Tekton. Ja, Tekton hier in die Parel. Ek en Michelle, soos julle kan sien, ons spoel 'n bietjie weg. Ja. So skilpad gaan vandag in vir vensterroes. Julle en natuurlik Hubert by Tekton het vir ons, hy doen dit vir ons verniet. So baie dankie Hubert. Yes, so ons dis die nuus wat ons nie wou deel daar Yes. nie. Ja, ons is weer hier. En soos jy kan sien, dis al 'n bietjie verder. Kyk, hulle het mos hierdie rubber ding mooi uitgehaal, want hy is nutteloos, so hulle gaan hom vir ons ook toemaak. 2, 1, Hier kom dit. wys. Kyk hoe mooi lyk sy. Okay julle, kyk hoe fantasties Tekton Parel. Kyk hierdie nuwe plaat. Julle, kyk waar is Nico. Ja, hierdie is eintlik waaroor vanlife gaan. As julle ooit dink julle wil 'n kombi hê, ek het vir julle nuus, nê? Jy gaan nou leer om hierdie goed te doen. Kyk, hy roestreet van die onderkant af van die kombi. Ja. Ons sit nou al die heel dag so, al die wieldoppe is nou geverf. Almal is nou al wit. Net so, net so. Sal dit mooi vir julle net wys, die grills is weer op Ons wil daarom nie net bo blink wees nie. en onder stink nie. Hey. Julle, ons is hier by Andreno van Wyk Motors in Villiersdorp en koud. Dis koud en dit is fantasties hierso. Kyk gou hier. Hier weet hulle alles van Volkswagen af. Die kennis wat hulle het hier is nie, jy kan dit nie vir iemand in 10 jaar leer hier, dis te veel. Julle, hier is ons petroltank. Julle, hulle is so gaaf hierso by Andreno Motors in Villiersdorp. Hulle gaan vir ons nuwe grommets in ons tank sit hier. Dis waar hy so petrol uitgelek het. As ons hom vol maak, waar ek julle gewys het in vorige video's, en dan gaan hulle ook, hulle sê die sensor daar uitsort en kyk of hulle dit aan die werk kan kry. Fantastiese diens julle, en ons het eers gevra hulle moet dit doen hier. Dis Ja. die Nee, beste. ons sal definitief aanraai. Andreno hulle Villiersdorp. Kombinasie. Julle kyk hierdie romantiese plek waar ek my vrou na toe bring as ons 'n bietjie romanties kyk hier, kyk hy graffiti. Kyk hierdie lekker vrot. Die Dit reuk, ruik darem alright vandag. dit ruik beter vandag julle. Ons is hier by die damp. Dis ons favourite plek. Dis hier waar ons werk. Ons arbeid verrig. Nou oké, Waar ons op dates gaan. waar ons op dates gaan. Ons het gister het ek sterk gesig daar in 'n job ingeloop en al hierdie van daar tot daar, dit is gister se damp. Hierdie is die tweede load. Is die tweede load, ons kon hom nie innerspring Ek moes maar vandag saamkom as handlanger. Kan nou die manne so hard alleen werk. Ja, sy het daar maar topboots aan, maar anyway, ons is baie dankbaar vir die werk want ek kan 3 vragte charge plus ekstra vir die stompies wat ek saag op site. Ons sê hulle wys daar lyk dit. Maar anyway, dis lekker om hier by julle te wees. Die werk kom goed in. Die bakkie bring baie werk in en ons knyp al wat ons kan. Vir die engine fonds, so dit gaan goed daar en Night Owl het 'n lekker order ingekry. So ja, nee, ons dog ons deel net hierdie pragtige oomblik met julle. Dis hierdie Ivy. Kyk, Michelle werk al. Sy trek hom, engel. Hark. Vat hom. As sy, woe. Hy vat my saam. Daar gat julle nou. Okay, laat ek ophou kyk hoe my vrou werk en inspring. Ons sien julle nou nou. 5 weke later het iets gebeur wat ons nooit sou kon voorsien nie. 'n Gemeenskap van mense, baie van hulle wat ons nog nooit eens persoonlik ontmoet het nie, het besluit om saam met ons te staan. Elke donasie, elke aankoop, elke boodskap van ondersteuning en elke deel op sosiale media het ons 'n tree nader aan ons doel gebring. En na 5 weke van hoop, gebede en ongelooflike ondersteuning het ons uiteindelik die fondse vir Skilpad se nuwe engine ingesamel. Dit het nooit vir ons net oor 'n engine gegaan nie. Dit was 'n bewys van wat kan gebeur wanneer 'n gemeenskap saam staan en in dieselfde droom glo. Aan elkeen wat op enige manier deel was van hierdie reis, dankie. Julle het nie net gehelp om 'n engine te koop nie. Julle het gehelp om Skilpad se storie voor te skryf.